Hallo, welkom by Farm Space. Nou, as jy nog nie weet nie, Dinsdag die 18de sit ons hierso in net buite Potch by Surfbred Brahmane se produksieveiling en hier agter my is een van die goeders wat jy na moet kyk. Dis nou lot 4 en is iets spesiaals. Ek gaan by Karla hoor, daar's net 6 bulle. Volgens my kan jy maar gerus kom kyk na die 6 bulle, maar hierso is lot 4. Ons gaan 'n bietjie praat oor hom en dan een of twee van die ander. En hoe lyk dit as jy die regte genetika in jou kudde gebruik? Karlo, gaan dit? Goed en jy, Tinus? Ja, welkom. Baie dankie. Baie lekker winterdag hier so vandag. Dis heerlik hier vandag. Ja. Karlo, kom bring uit. Jy het vroeg my gesê jy het Victorious gebruik in die kudde. Yes, Mr. Victorious. Mr. Victorious en dit is hier is al een van die resultate wat ek kry en ja. As 'n toeteler, dit is wat jy wil sien. Ja. Hy het goed gedoen met die skou. Jy het hom weer terug gebruik in kudde, maar daai Mr. Victorious sê vir my, het van die meeste diere in die Brahman kudde laas jaar geregistreer, is dit? Ja, hy het 'n meesterbul toekenning ontvang. Dit beteken hy was die bul waarvan daar die meeste kalvers geregistreer was in 'n jaar. En lot 4 is tipies die resultaat van wat Mr. Victorious vir ons steel. En dit is die volgende geslag en dit word net beter. Beter, nou ek sê, vinnig kyk, nou so 'n bietjie prentjies hierna kyk. As mens kyk net hoe vol hy agter is, sy geslagsorgane, al die goeters, is alles wat reg geteel is. Ja. Goeters wat julle reg doen, is daar spesifieke goed waar julle kyk na bulle fenotipies wat julle wat vir julle amper sê non-negotiable soos die Engelsman sal sê. Ja, wel tipies die teelorgane, die testes is vir ons baie belangrik. 'N Bul moet baie vleis dra. Die bul moet vir ons gemaklik beweeg. En die bul moet vir ons kan gaan werk. Hy moet ekonomies hard kan gaan werk. Hy moet vrugbaar wees en jy moet vir hom 'n klomp koeie kan gee en jy wil resultate sien. Ek het vinnig deurgestap, dis net die 6 bulle wat veiling toe gaan. Lyk dit vir my die onderlyn is nogal skoon en netjies. Was dit iets wat op julle gefokus het deur die jare? Ja, dit is en ek moet sê ek dink ons het dit nogals reg gekry. Hulle is ook nie te kort nie. Jy wil nog steeds daai groei hê, maar dit is baie netjiese naalvelle wat ons het dit nogals reg gekry by Surfbred, ek moet sê. Ja, in die ras is nog 'n belangrike ons besef dat daai naalvel is belangrik. Ja. Dit wys dit is gewoonlik die diere met kapasiteit. Dit is die diere ekstra. Maar mens moet seker maak dat die kom ons sê die hoek reg is. Yes, seker maak dat daai nie 'n probleem is regtig vir die ou wat in die bosveld of waar ook al hy is met boer, nie probleme optel nie. Dit is waar. Ek stem met jou saam, Tinus, en ek dink ons het dit goed reg gekry. Ja. As ons kyk na een of twee van die ander lotte wat op die veiling is, waarna kan die ouens uitsien van die ander lotte? Maar wat ek dink die mense na kan uitsien is die bulle is nie te groot nie. Die bulle is medium raam tipe bulle. Dis bulle wat diep is, wat lank is, vol in die agterkwart. Hulle is breed en weet goeie sterk manlike koppe. Bulle het goeie groot testes en die bulle is almal vrugbaar. So ja, ek is regtig opgewonde oor die bulle wat ons aanbied en ek dink regtig nie jy gaan 'n fout maak om een van hierdie bulle by jou kudde toe te voeg nie. Jy gaan net vorentoe kan gaan en verbeter. Kan ek vir jou sê vir my kant of vir jou en jou pa geluk met hierdie pakket wat julle aanbied. Dankie, ek dink is nie altyd is altyd daai versoeking om 20 bulle te wil verkoop. Ja. Dink jy vir dat julle net 6 op sit sê baie. Julle het baie om van te kies, so sterkte en dan sien ek julle maandag vir Dinsdag se veiling. Dankie, Tinus. OK, maak seker jy kom kuier maandag. Ons gaan hier so vanaf 4 uur af van ons hier kom kuier saam met ons, kom stap saam met ons deur hierdie bulle en die vroulike diere en dan kom sien uit na waarom hierdie bulle 'n verskil maak in jou kudde kan maak of jy nou stoet of kommersieel. Dink kom maak 'n draai, hier is ietsie vir jou.